Hi, goeiedag. John Andre hier uit 'n lekker warm Jeffreys Bay Humansdorp omgewing uit. Nou weet jy wat? So baie mense, as hulle na die video's kyk en hulle doen navraag, dan sê hulle, Andre, moet ons regtig 'n $100 uithaal om met hierdie besigheid te kan begin? Nou mense, 'n $100 is R1700 amper, bietjie minder. Nou waar in die lewe kan jy 'n besigheid koop vir 'n $100? Waarmee as jy dit reg gebruik, as jy doen wat jy moet doen, wat jy tot R60 000 'n maand kan maak ekstra? Waar gaan jy so besigheid kry? Unfortunately, it takes money to make money. Dit is ongelukkig die waarheid. Niks in die lewe is verniet nie. Jy gaan nie net sommer by McDonald's instap en sê jy wil 'n franchise hê en dink hulle gaan dit vir jou verniet gee nie. Of hulle gaan dit vir jou vir R50 gee en sê daar's hy, gaan aan nie. Nee. Om besigheid te doen kos geld. It takes money to make money. En daarom, as jy nie die geld het nie, moenie kyk na dit wat jy nie het nie. Kyk na hoe jy 'n plan gaan maak om dit te kry. Jy weet, die Christel Stoop wat vandag 'n multimiljonêr is met hierdie selfde aanlyn besigheid. Al twee haar werke verloor in 'n klein dorpie. Sy het nie geld gehad om brood te koop nie. Sy moes by haar ma intrek en haar ma moes vir haar en haar kinders sorg. Sy kon nie 'n chocolate vir haar kinders koop nie. Maar sy het haar ma se kredietkaart gaan leen. En sy het die grootste program gaan koop van hierdie besigheid. Maar sy was gemotiveerd. Sy het geweet, as ek hierdie besigheid koop, dan moet hy werk. Daar's nie omdraai vir my nie. En sy het dit gedoen. En sy is vandag 'n multimiljonêr offisieel. Hier is so 'n klein stukkie van haar video. Kyk daarna. Today I became a multimillionaire. My friend, I hit my second million in 8 months. Nou soms vat dit net so 'n klein stukkie opoffering. Soms is daar net so 'n bietjie wat jy moet eers saai, jy moet eers insit voor jy kan maai. Nou as jy wil weet hoe om dit te doen, dan kan jy skryf "wys my" in die comments. Maar hier's my nommer, WhatsApp my en sê vir my in daai WhatsApp, "Wys my, Andre," en ek wys jou presies hoe.